So hier by my vandag het ons vir Johan Oosthuizen van Vryheid Koffie en ons het vir Johan hulle gekry om vir ons te borg te wees vir Kampvuur Stories en een paar van die episodes en programme wat ons aanbied op Boer Media. Johan, baie welkom by Boer Media. Baie dankie, dankie vir die geleentheid. Man, ek wil vir julle sê, julle bekers lyk sommer baie bakgat. Boer Media, hulle het vir ons hierdie bekers ook gebring wat ons dan nog kan gebruik op die episode wat ons dan nou ook letterlik vanavond gaan opneem. En dit lyk sommer lekker hier so met al hierdie bekers. Ek dink al die manne gaan sommer lekker gesels en hulle stories gaan sommer lekker loop. Maar Johan, vertel ons gou vinnig, waar kan ons koffie kry en hoe werk julle winkel en julle webwerf? So ons het daar's twee plekke waar jy ons koffie kan kry. Die een is op ons webtuiste by vryheidkoffie.co.za. Ons het 'n online winkel vir diegene wat nou meer as 3 pakkies vat kry gratis aflewering dan nou ook en ons lewer landwyd af. Die tweede opsie is, ons het nou al baie winkels waar jy heen kan gaan as jy nou met 'n persoon wil werk en nie op rekenaar nie. Dan ons het Brothers Arms wat opgeteken het by ons, Wildman, ons het Jasmine, is een van ons topverkopers. So daar is ons het op ons webblad, as jy gaan na verspreiders toe daar, dan is daar 'n lys van ons verspreiders waar jy ons produk by kan koop. En dit word opgedateer wanneer ook al daar 'n nuwe winkel opteken by ons. So Johan, hoe kan ek nou maak om hierdie koffie nou by my winkel te kan gaan verkoop? So dis 'n baie eenvoudige proses. Basies gaan jy na 'n winkel vir myself of grootmaat. Grootmaat. Ja. En dan die volgende blad wat hy dan nou vir jou sal oopmaak. Ek wil net gou hierdie afvee. Julle het allemaal nou die webadres gekry, so julle weet nou waar is dit om na toe te gaan. Ek gaan hom net gou afvee. Goed. So dood eenvoudig stuur jy dan vir ons 'n e-pos na Vryheid Koffie toe. Ons gaan vir jou terug voor. So hierso is die e-posadres wat dan nou as jy nou op winkel geklik het, sal dit dan nou hier wees indien grootmaat bestellings geplaas wil word. Dis reg. So dan kan jy 'n e-pos hierna toe stuur. Ons sal dan vir jou terugvoer gee met 'n groothandel pryslys en tweedens 'n aansoekvorm wat jy dan kan voltooi vir ons om dan jou faktuur vir jou uit te maak. En jy kan jy bedryf landwyd, is ek reg? Landwyd. So daar's landwyd aflewering op ons online winkel en daar's al baie winkels wat reg oor die land versprei is waar ons produkte van is. Ek moet sê ek hou van die bewoording wat op hierdie pakkie is. Die koffie wat 'n nasie laat opstaan. Dan is jy hierso vir generaal Delarey op. Dis reg, ja. Ons het generaal Delarey op. Ons is 100% in boerebesit. En agterop het ons die Transvaalse Republieksvlag en die Oranje Vrystaatse Republieksvlag. Bitter baie mooi. Die hiersoos soet is die stryd. Nou, ek dink terwyl ons nou weer werk en hoop dat ons weer ons mense kan inspireer en ons mense kan lus maak in die stryd om weer te kan verstaan dat ons as 'n volk mag voortbestaan en ons as 'n volk mag strewe na vryheid. Daai vryheidsideaal moet nog steeds in ons lewe. Terwyl ons dit doen, moet jy sorg dat jy elke dag 'n bietjie koffie kry. Vryheid Koffie. Ek dink Vryheid Koffie gaan dit doen. Johan, baie duisend dankies. Is daar enige iets anderster wat ons nog moet weet hoe om dit in die hande te kan kry? Wel, wat ek nog sal wil byvoeg, is dat 2% van ons opbrengs word geskenk in boere na boere in nood. So die 2% reflekteer nie noodwendig die waarheid nie. Ons is maar betrokke in die Afrikaner stryd. En wat ook al nodig is, sal ons allokeer tot ons stryd. Absoluut. Ek sê vir jou baie duisend dankies en dankie vir julle ondersteuning wat julle ook vir Boer Media gee. Van ons kant af sal ons ook ondersteun waar ons kan. En dankie vir julle ondersteuning. En dit was Johan Oosthuizen van Vryheid Koffie. En ons gaan nou eers gou koffie maak. Hy is so 'n bietjie vinnig gekom hier op my af. Ons nog nie koffie gemaak het. Die koffie staan nog in prut daar in die pot. En ons gaan dit nou maak en lekker drink. Maar kyk uit na Kampvuur Stories op Boer Media en nou Boer Media se ander programmetjies en los insetsels dop wat ons so van tyd tot tyd maak. Dankie, Vryheid Koffie. Dankie. Ons het weer van hierdie wonderlike koffie gekry. Ja, die Vryheid Koffie. Vryheid Koffie. Die koffie wat 'n nasie laat opstaan. Kom ons staan op. Kom ons staan op. Koffie. Daar sê jy. Daar sê jy. Ja, lekker Vryheid Koffie, man.